control, Jesus, because you are in control, my Lord, because you are in control. You cause everything to work together, truly ever sovereign plan, and I know who I am, and you made me name who I am, and you love, and you love, and you love who I am, and you know, and you know, and you know who I am, and you made, and you made who and you love who I am, cause you, Lord, cause you are in control, my Lord, cause you are in control, Jesus, cause you are in control, my Lord. And now we trust you for this word. We pray that the Holy Spirit will empower every word that's been placed there by God, and that you will speak to us tonight, that the word you've got for us. Maak ons harte oop en geef ons iets om vanavond mee te werk. Okay, Ezekiel 34. As jy daar by Ezekiel 4, dan kan ek maar jou Bijbel gebruik. Ezekiel 34. Hy sê, die woord van die Here het tot my gekom en gesê, mensekind, profeteer teen die herders van Israel. Profeteer en sê vir hulle, vir die herders, so spreek die Here, Here, weer die herders van Israel, wat aan hulle selfweiding verskaf, moet die herders nie die skape laat wei nie. Julle eet die vet en beklee julle met die wol, julle slag die vettes, die skape laat julle nie wei nie, julle versterk die swakkes nie, julle maak die siekes nie gesond nie, die wat gewond is, verbind julle nie, die wat weggedryf is, bring julle nie terug nie, wat verlore is, soek julle nie, maar met strengheid heers julle oor hulle en met hardheid. So het hulle dan verstrooid geraak, omdat daar geen herder was nie, en hulle het die voedsel geword vir al die wilde diere van die veld, en het verstrooid geraak. My skape dwaal rond op al die berge en op al die hoë heuwels. Ja, oor die hele oppervlakte van die aarde is my skape verstrooi, sonder dat iemand na hulle vra of hulle soek. Daarom, o herders, hoor die woord van die Here. So waar as ek leef, spreek die Here, Here. Gewis, omdat my skape prooi geword het en my skape as voedsel gedien het van al die wilde diere van die veld, omdat daar geen herder was nie, en my herders na my skape nie vra nie, en die herders aan hulle selfweiding verskaf, maar my skape nie laat wei nie. Daarom, o herders, hoor die woord van die Here. Nou dit klink of die Here nou baie kwaad is, en hy gaan nou optree en die herders van Israel, want hierdie boek is geskryf, daai profesie is geskryf vir die herders van Israel, die Sadduseërs, Fariseërs, skrifgeleerdes, maar jy kan het vandag nog gebruik, is nog altyd die woord van die Here. Maar die direkte profesie was gewees teen die leiers van Israel, die godsdienstige leiers. Maar kyk nou wat sê die Here. Ons verwag na hierdie inleiding gaan die Here sê, kyk, ek gaan hierdie ouens se koppe nou breek, hulle tande uit ruk, hulle bene verwoes, weet soos Dawid gebid het, Here slaan hulle tande uit, verwoes hulle, laat daar vir hulle geen nageslag oorbly nie. Hey ou Dawid, hy het nie 'n saak gehad om te sê wat met die Here doen nie. Weet, en 'n paar van julle het ook al gedink, Here, mag sy pad vir hom glibberig word, mag hy gly, mag hy sy nek op 3 plekke afval. Maar nie te heilig, like Dawid het gebid, staan in die Bybel. Here, verwoes hulle, slaan hulle tande stuk en breek hulle nekke. Gee dat hulle nie 'n nageslag sal oor het nie. Ek sê, Dawid, is jou right, bro. En dan kom die Here en hy sê, Dawid was 'n man na my hart. Die Bybel sê, en Jeremia het gevloek. Nou denk ek, wow, Here, wil jy nie die woord partykeer drop nie? Okay, moenie worry nie. Ek verstaan, die ouens het nog nooit so gevoel nie, maar net vir die een wat dalk so gevoel het, die ander, kom ons gaan aan.
Vers 9. Daar, o herders, woor die woord van die Here. So sê die Here, Here. Kyk, ek het dit teen die herders. Ek sal my skape van hulle hand eis en maak dat hulle geen skape meer oppas nie. Sodat die herders aan hulle self nie meer weiding sal verskaf nie. Ek sal my skape uit hulle mond uitdruk, sodat dit hulle nie as voedsel sal dien nie. Want so sê die Here, Here. Kyk, hier is ek. En ek sal na my skape vra en vir hulle sorg. Soos 'n herder vir sy trop skape sorg op die dag as hy onder sy verspreide skape is, so sal ek vir my skape sorg en ek sal hulle red uit al die plekke waarin hulle verstrooid was op die dag van wolke en donkerheid en ek sal hulle uitlei. Vers 15, ek self sal my skape oppas, ek self sal hulle laat le en rus, spreek die Here, Here. Die wat verlore is, sal ek soek, die wat weggedryf is, sal ek terugbring, die wat gewond is, sal ek verbind, die siekes sal ek versterk. Ja, ja, yes, yes. Dankie. Ek sou verwag het die Here sê, nou gaan ek hierdie herders voeder. Ek gaan hulle plek niks maak nie. En die Here konsentreer nie op die herders nie. Hy konsentreer op die skape. Hy sê, weet jy wat gaan ek met die herders doen? Ek gaan my skape vat. Ek gaan my skape versorg. Ek gaan my skape gesond maak. Ek gaan my skape verbind. Ek gaan my skape versterk. Ek gaan my skape. En die herders staan en sê, Handelinge 10 vers 38 sê die volgende, Petrus stap nadat hy gesig gehad het van 'n engel wat aan hom verskyn het in laken wat uit die hemel geval het en 'n engel aan Cornelius verskyn het, kom daar twee groepe by mekaar en Petrus kom in Cornelius se huis en hy preek. En hy sê in vers 38, met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag en hy die land deurgegaan. Hy sê hulle is oor die land verstrooi. En hy het almal genees wat onder die mag van die duiwel was. Hy het nie by een ou gestop en gesê, wel ek dink jy gaan kry net jou huis in orde. Betaal net vir die volgende 6 maande tiendes. Sorg dat jy nie weet dit doen nie. En dan kom jy terug, dan sal ek besluit om jou gesond te maak. Dis soos ons dink, die Here moet gesond maak. Dis soos ons dink, die Here moet help. Hy kom, hy sê, weet jy wat? Ek gaan optree teen die herders. En ek gaan vir jou wys, hoe gaan ek optree? Ek gaan instap, en sonder voorwaardes gaan ek net begin gesond maak. Ek gaan versterk, ek gaan verkoop, ek gaan optel, ek gaan bemoedig, ek gaan verbind, ek gaan heel maak. Hy sê, ek gaan nie kom, soos jy. Hey, mense, Jesus praat met die herders van Israel. Hy sê, wee julle skrifgeleerdes fariseërs, wee julle wetsgeleerdes, wee julle. Hy sê, julle maak pakke wat te swaar is om te dra, en gee dit vir die mense en julle kan dit self nie dra nie. Hy sê, julle maak die pad moeilik vir die mense en julle kan self nie daarop ingaan nie. Hy sê, julle probeer disippels maak vir julle, en as julle een gemaak het, is hy erger as julle. Wee julle skrifgeleerdes. Hy sê, want dit wat julle hier die mense wat doen, kan julle nie eens doen nie. Hy sê, daarom het ek nou opgetree as herder. En weet jy wat gaan gebeur? Ek gaan die skaap uit julle hand uitvat. Ek gaan nie sê gee my skape nie. Ek gaan net begin om dit wat julle nie kon doen nie, gaan ek begin doen. I'm gonna heal them, I'm gonna bless them and I'm gonna set them free. En ek sê vir jou, ons gaan nou 'n tyd in waar daar gaan 'n skeidslyn getrek word en skielik gaan mense begin besef, Jesus wil gesond maak, Jesus wil bevry, Jesus wil optel, Jesus wil verkoop, Jesus wil genees. Gaan na Johannes 10 toe. John chapter 10. Johannes hoofstuk 10. Kom maar te gee dat jou Bybel lees. Luister Johannes 10. Is julle reg? Dit verseker ek julle, dis die nuwe vertaling. Wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hek wagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit.
Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit. En die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weg hardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. Vers 7. Toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers. Maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding vind. 'N dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom, sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'N huurling is geen herder nie, en dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg, en die wolf vang die skape en jaag die trop uit mekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my, en net soos die Vader my ken en ek die Vader ken, en ek lê my lewe af vir die skape. I want to tell you, if you take Ezekiel 34 and put it next to John chapter 10, you can see how Jesus performed, perfected, and completed and fulfilled the prophecy that Ezekiel gave to the church or to Israel in Ezekiel 34. Hy sê, kyk hoe lyk die mense. Daar word niks met hulle gedoen nie, maar hulle wil alles hê wat hulle het. Maar hulle gee nie vir hulle om nie, hulle kyk nie na hulle nie, maak hulle gesond nie. Hy sê, en weet jy wat? Ek wil hê die kerk moet nou weet, ek wil hê die wêreld moet weet, ek gaan kom, en ek gaan op as herder optree, en ek gaan my skape vat, en ek gaan my skape genees, en ek gaan my skape bevry, en ek gaan my skape bin, ek gaan nou nie worry nie, ek gaan nou nie vanavond hier met een machtige revelation en een vet teaching kom nie, ek voel die laaste paar sater aan, om sommer net uit my hart te veel te sê, dis tyd dat ons bly raak oor wat Jesus gedoen het. Dis tyd dat ons net weer vir 'n slag ervaar, wat Jesus Christus vir ons gedoen. Amen. Maar ons wil 'n prys op dit sit. Ek sê weer vir julle wat ek gesê het in 1986. Toe ek bid en ek, ag Here, kyk hoe lyk Suid-Afrika. Ek sal liewer Rusland toe gaan en vir u gaan sterf. Daar smokkel hulle met Bybels en ons hoor hoe die mense daar sterf en voor vier pelotonne en in die soutmyne in Siberië. Ag Here, ek sal vir u gaan sterf. Hy sê, hoekom wil jy vir my gaan sterf? Ek het klaar vir jou gesterf. I mean, wat bereik jy as jy vir Jesus gesterf het? Dan kom jou naam ook in die World Guinness Book of Records. O, in die Martyrs boek. Ek is nie snaaks nie. Mense, vir jare is ons vasgevang hoe ons vir Jesus moet ly. Jy verstaan, wat van kom ons lewe vir hom? Wat van kom ons beteken iets vir God op hierdie aarde? Maar ons wil die prys wat hy betaal het, wil ons nou skielik weer kom optel. En nou wil ons die prys betaal. Die herders verwag dit, werk hard, doen dit vas, soek God, maak so. Dis goed wat daar moet gebeur. Maar hier sit André, en hier sit sy vrou. As sy hom kon gesond maak, het sy hom al gesond gemaak. As ek hom kon gesond maak, het ek hom al gesond gemaak. Hulle het gevas, hulle het gebid, hulle het alles afgelê, al die boeke weggegooi wat nie reg is nie, al die goed wat nie moet gekyk word nie, hulle het nie televisie nie, hulle het nie koerante nie, hulle het nie tydskrifte nie, hulle het niks. Dit raak nou baie stil in hierdie huis. Hulle het niks. Elke stukkie prys wat jy kan betaal, en hier sit hy nog in die rolstoel. Ek is nie snaaks vanaand nie. Maar ek vertel jou, vanmorgen gaan sit ek 'n rukkie, Annelies is bezig om te werk en ek gaan lê daar langs op die bed. En die Here geef my gesig en hy sê vir my, kyk vir André, kyk hoeveel mense betaal een prys, die een vas vir hom, die een soek die Here vir hom. Hy sê, weet jy wat, kry die mense net om te verstaan, dat is genade in die werke nie. En ek dink, as ons 'n deurbraak kry, en die feit dat ons 'n herder het, wat gesê het, ek gaan teen die herders optree, weet jy hoe, ek gaan die skape kom help. Maar ons wil die skape te veel help. Ons wil die prys betaal. Ok, hier kom Jesus. Hy sê, almal wat voor my na die skape toe gekom het, is net diewe en hulle is net rowers.
Want hulle het net gekyk wat hulle uit die pakket uit kan kry. Hy sê, maar ek het nou gekom. Ek gaan nie weer kom nie, ek het nou gekom. Hy gaan weer kom, sê Hebreërs 9, maar nie om sonde se prys te betaal nie. Hy gaan weer kom tot die wat hom verwag tot saligheid. He already came, he already paid the price. Ek het gekom. Ek gaan nie 'n tweede keer vir dit kom nie. Ek het klaar gekom vir dit. Ek het gekom sodat hulle lewe en lewe in oorvloed kan hê. You don't have to pay for it. You don't have to work for it. You don't have to struggle for it. Ek weet het gaan 'n bietjie swaar vir 'n paar koppe vanaand, maar ek dink ons mense vanaand besef jy kan niks betaal nie. Jy kan niks gee daarvoor nie. Jy moet op 'n plek kom waar jy sê dankie Jesus. Te veel van ons wil staat maak op wat ek doen en wat ek nie doen nie. Regtig. En ek dink dat dit laaste sonderdag daar vir my 'n deurbraak gekom toe ek in Potchefstroom bedien het. En ek sê elke boek van herlewing is geskryf na herlewing. Daar is nog geen handleiding voor herlewing geskryf nie. Daar is nog nooit 'n revelation geskryf hoe om herlewing te kry, toe pas mense dit toe te kry hulle herlewing nie. Elke manual oor herlewing is omdat daar 'n herlewing was en uit daai herlewing het hulle 'n boek geskryf oor daai herlewing. Nou probeer mense daai goed toepas. Want daai mense reken dis soos hulle die herlewing gekry het en dit is nie. Want as dit regtig so was, sou al die plekke waar daai boek dan toegepas word, herlewing uitgebreek het. Askies as ek nou vanaand so praat. As dit regtig so is, dan sou elke ou wat 'n boek gelees het oor die Brownsville Revival en daar's 'n klomp uit die laaste 6 jaar en daai goed slaafs toegepas het, sou dieselfde herlewing gehad het en nog niemand het 'n herlewing gekry nie. Dis nou baie rustig in hierdie plek. Maar dit is so kerk. Jy sien, en net so moet enige iets anders te. Ek het vir dit geval. Heeltemal vir dit geval. Hook, line, sinker, fisherman and boots. En die karretjie langs die rivier. Want ek lees boeke van die 1946 herlewing. Maar die boeke is allemaal geskryf na die herlewing. Daar het nie een ou, al die manne daar op die mure, nie een van hulle het 'n boek geskryf voor hulle die herlewing gehad het nie. Hulle allemaal se boeke is nadat hulle die revival gehad het. Nou sê hulle vir jou, ek het so lank gevas, ek het so lank nie dit gedoen nie, en ek het so lank dit gedoen, ek het soveel ure op 'n dag gebid, en toe begin God my gebruik. Nou begin ons daai boeke gryp, nou doen ons dit. Ek gaan nou so vas, ek gaan nou so bid en ek gaan nou so bid en God het jou dalk nie geroep om so te loop en bid nie. As ek een ou vanaand help, dan help ek hom vanaand. Toe breek herlewings uit. In Suid-Afrika byvoorbeeld, was daar 'n man wat regtig deur God gebruik was en hy het 'n mooi deurbraak gehad. En hy het die land regtig aan sy voete gehad. En toe kom al die dienste, 7 stappe tot jou herlewing, 3 punte hoe om God se stem te hoor, 8 punte hoe jy ook hierdie salwing kan hê. Toe begryp ek en toe begin ek bid. Nou sien ek, maar siekes word ons gesond as ek vir hulle bid. Nou kom haar vrou na my toe, sy sê, kom as jy vas seker verskriklik, ek skrik so groot, ek het nog nooit gevas nie. Jy moet nou nie te groot skokkie so kry nie. Toe het ek nog nooit gevas, sy sê, oh, Kobus, sy was Engels, Kobus, sy was die oudste een in ons Bybelskool, sy sê, Kobus, you must fast a lot to have such miracles in your ministry. Last night when you pray for pastor so-and-so's wife and she got healed like that, you must fast a lot. Ek skrik, toe het ek nog nooit gevas nie, ek weet nie wat is vas nie. Toe kom my ander ou na my toe, hy sê vir my, Kobus, klomp ander goed oor geneesing. How many scriptures do you quote today on healing? Ek doe, ek ken toe nog nie regtig Bybel nie. En hy gee vir my 'n boek, ons verkoop hom in die boekwinkel, Healing the Sick van T.L. Osborne, die beste boek, jy kan hom gerus kry. Ek bestudeer daai boek. En toe kom ouens na my toe en sê, Kobus, hoe werk hierdie miracles? Ek sê, wel, jy sal moet begin vas, en jy sal moet begin die skrifte quoteer, ou maat. As jy wil hierdie wonderwerk hê, ek weet nie wat die Here in stoor vir hierdie plek vanaand nie.
Nou doen ons niet meer dit nie. Nou sê die mense, Koos, nou sê ek, mense, allemaal van julle kan hierdie krag hê. Ek het dit gepreek in die tent. You can all have this power. As jy minder dit doen, minder dit doen, minder dit, nou begin allemaal minder dit doen. En ons kry klomp ouens wat kerk toe kom. Wat het julle die week gedoen? Niks. Beteken het ek kan nou al die ander goed doen? Nee. Maar doen ek die goed om die kracht te hê, die glory te hê, of doen ek die goed omdat ek smag om God te behaag? And if I put a price tag on it, julle het my by die laaste 2 jaar dit gehoor sê, if I put a price tag on it, I've missed God. If I put a price tag above the grace of God, kom kerk, ek praat, soos wat ek geloof die Here vir my wil sê, en ek wil God behaag. Ook julle ken, God's riches at Christ's expense of, okay? And on this side, het ons 'n klomp rules. Regulations. Our own ideas. Ambitions. Noem het wat jy wil. Broer, as jy 'n prys op Godse dinge begin sit, jy het Godse genade uitgestap. Ek waarborg jou. Galasiërs hoofstuk 3. Noem jou onverstandig. O onverstandige Galasiërs. Ek dink ons kan hom gerus in die Amplified lees. Galatians 3 verse 1. Die goed is nie gemik na iets toe nie. Ek het vanmorgen gaan lê en 'n gesig gesien. En ek het nie geweet wat ek gaan sê nie. Ek weet nou nog nie wat ek volgende gaan sê nie. Daar's 'n boek daar agter. Everything is out of control and I enjoy it. Everything is out of control and I enjoy it. So 'n nuwe boek daar agter. Dit beteken, jy is nie meer in beheer nie. Jy het God vir 'n slag aangestel. Galatians 3 verse 1. Listen. O you poor. Poor. And silly. And silly. And thoughtless. And thoughtless. And unreflecting. And unreflecting. And senseless. Senseless. Galatians. Message. You crazy Galatians. You crazy Galatians. Did someone put a hex on you? Have you taken leave of your senses? Something crazy has happened. Jy verlof gevat van jou verstand af. Something crazy has happened, for it's obvious that you no longer have the crucified Jesus in clear focus. Okay. It's very clear that you have not got the crucified Jesus in focus anymore. Kom kerk, al ons mooi teachings, al ons mooi prediking, pas op, laat jy nie iewers 'n prys sit. Alles wat ons reg doen, is net om hom te behaag. Ek besef het, as ek begin om te sê, nou moet die Here omdat ek, dan begin ek blydskap verloor, oorwinning verloor. Dit werk vir 'n tyd, maar dan begin God sê, wat is nou die hoogste? Jou skrifkennis of my genade? Jy moet luister. Wat is nou die hoogste? Jou belydenis of my genade? Wat is nou die hoogste? Jou nie TV kyk nie of my genade? Wat is die grootste? Jou nie bioskoop toe gaan nie of my genade? Wat is die grootste? Jou nie verkeerd praat nie of my genade. Wat is die grootste? If the balance sways to the place where what I do, jy is terug in die wet, broer. Die herders sê, Jesus sê, ek gaan die skape kom uitvat en ek gaan hulle
gezond maak. Ek gaan hulle verbind. Ek gaan hulle optel. Ek gaan hulle kos gee. En ek gaan hulle niks in teen vra nie. You poor, silly, thoughtless, unreflecting, senseless Galatians. Hoe sê, like ek met so preek? Sê nou, jy gaan moore kerk toe en die prediker staan op. Hy sê, jou stupid, idiotic, senseless, crazy, klomp goed. Jylle klomp betoverde goed. Jylle klomp hekse hierso. Hy sê, nee, ek gaan nie weer na die kerk toe nie. Dis as ons begin reël sit in contrast met Godse goddelike genade. Openbaring 22, Revelation 22. Heiligmaking is vir jou. En daar is so wonderlike vrug op heilig maak. Jy kan die Here sien. Jy kan in sy teenwoordigheid instap. Ok? Al die aflewe van goed is omdat my begeerte vir hom is so groot. Ek wil het nie doen nie. Maar ek doen het nie omdat ek dink as ek dit nou doen, het God my raar. Hey engele, kom kyk hier. Hy 3 weke nog die TV gekyk nie. En die hemel gaan staan stil en sê, wow. En die engelkore stop sing. Hulle sing nie meer heilig, heilig nie. Hulle sê, hier is een ou op aarde, 3 weke nog die TV gekyk nie. My goodness, ek dink hierdie ou, ek dink stier die krepelis na hom toe. Mense dink so. Jy sien, maar ek doen nie goed, omdat ek so begeerd het, as ek die TV kyk, ek, moet ek die klomp twak sit en kyk, moet ek die goed in hierdie kop insit, I'd rather go sit and read Bible, maar ek dink nie, as ek dit doen, gaan God my meer gebruik nie, verstaan jy as ek die balans kan probeer trek, maar daar is een uitsondering, daar is een afsondering, daar is een kom uit onder hulle, daar is dit, maar nie met die prys op nie, nie met een prijs op nie. Okay. Wie sal onthou toe ons die nieuwe klankstel ingesit het die dag? Wie was hier so? Is jou pa wat die dag kan onthou? Toe alles verkeerd is en niks reg is nie. Baie verkeerd. En die goed is brand uit omdat mense verkeerde drade op konnekteer. En ek stap hier so, en dis klaar 7 uur, agtertoe, en ek ou keer my nog hier voor, sê, kan ek jou gauw gesien, net vir 3 minute, ek sê, luister, ou maat, ons diens begin, die klank is geblaas, niks werk nie, waarom wil jy my sien, sal jy my vanavond in die diens trou, ek sê, wees jy, waar vanaf kom jy, van waar gehasie, ek meen, brand jy met passie, of wat gaan aan met jou? Men, Jane, ja, die ou het precies geweet hoe ek voel, en ek besef, dis een minuut oor 7, ons moet die Here aanbid, en ek onthou Catherine Kuhlman het gesê, toe iemand deurbars in haar aantrekkamer en sê die krullers uit haar kop uitruk en sy begin vloek. Sy jaag hy ou uit en haar bestuurder kom in en sê, they singing already, they waiting for you. En sy val op haar aangezicht, sy sê, Lord, I've just proven to you how much of Catherine Kuhlman is still left and how little of Jesus is alive. En sy sê, I walked in there and 14 people got up out of wheelchairs. En ek stap daar aan daar achter, ek sê, ach Heer, ek het nou soos Catherine Kuhlman bewys, ek het nou niks. Heer, ek kom maak 1 beroep, en ek het daar aan te sê, ek maak vanavond 1 beroep, net op die genade. Niks wat ek gedoen het, want ek het niks reg gedoen vandag.
en ek stap hier in, en God stap saam met my in hierdie plek in. Die salving brand in hierdie plek. Oef, man, dit vibreer van heerlijkheid van God. Maak dit nou recht wat jy gedoen het? Nee, dit help jou net om nie die prijs op te sit. Dit help jou net om te leer, don't put a price tag on God's glory. Openbaring 22. Dankie, Here. En ek dink dis wat vandag gekom het. Daai mediese dokter bel my. Hy sê, Kobus, ek het 'n verskriklike stryd. Hy sê, ek is 2 jaar gered. Hy sê, vandat jou televisie goed op is, kyk ek elke Vrydag en elke Sondag. Hy sê, en soos ek die papier op die siekes lê, word hulle gesond. Maar ek sit met 1 verskriklike krisis. Wat maak ek met medikasie? Wat maak ek met die mense wat daar inkom en ek weet hy moet 'n inspuiting kry? Ek sê, spuit hom in. Wat maak ek met die ou wat op insulien is? Ek sê, sê vir hom gebruik het. Hy sê, want dis waar ek nou op ge-challenge word. Ek sê, weet jy wat? Ek kan alie stap in huis, daar lê 'n vrou, sy is bed lê in 12 jaar, krul van pyn, sy is in 1 verskriklike toestand. Langs haar bed staan 'n botteltjie kortisone. 1 inspuiting en die pyn is weg. Ons bid vir ons kan die deur breek na haar toe nie, nie na haar kop toe nie, nie na haar hart toe nie. Sy, ek sê vir haar man, kan ons haar inspuit? Nee, maar Kobus, hierdie dag, die Here moet haar nou gesond maak, en jy weet, en intussen lieg hy, want hy het 'n verhouding met 'n ander vrou, en hy wil nie regtig hê sy vrou moet gesond word nie. Kobus, ons kan haar nie spuit nie, ons moet God vertrou. Ek sê, vat hy inspuiting, en in die naam van die Here Jesus, spuit jou vrou nou in. Spuit haar in. Dankie Here, sê sy. Ek sê, alright. Ek vat 'n klomp Bybels, ek pak het in die vorm van 'n kruis op haar grond. Ons tel haar op, ek en Annelies, haar man, en weet nie wie was saam met ons nie. Sit haar op die Bybels neer. Haar man sê, sy kan nie op die goed lê nie. Sy gaan doodgaan, die pyn in haar rug is te veel. Ek sê, sit haar op die Bybels. Sy voel nie nou pyn nie, sy is vol kortisone. Gestanig sê, in die naam van Jesus van Nazareth, hoor jy my nou? Sy sê, Kobus, ek hoor alles. Ek sê, Jesus maak jou gesond, staan op. En sy staan op, sy dans vir 1.5 uur op haar 1 been. Staan sy in daar. Sy was bedleend 12 jaar. Bedleend 12 jaar. God is greater than cortisone. Yes. Mense, ek sê vir jou, die dokter sê vir my, Kobus, as jy weet, wat doen jy vandag vir my? Ek sê, weet jy, jy is 2 jaar gered, en jy is klaar vol wette. Hy sê, na vandag, weet ek, ek gaan miracles sien, soos nog nooit tevore nie. Nog soos nooit tevore nie. Ek sê, bid vir hy ou, en as jy sien die deurbraak sê daar nie, geef hom sy voorskrif. Dis sy werk. Ek sê, maar vertel vir hulle, hierdie pil kan jou nie gesond maak nie. Hy kan net die simptome aanval. Laat verstaan vir hom, hierdie pil is 'n dwelm. Dis 'n mensgemaakte dwelm om die simptoom aan te val. Hy kan nie jou gesond maak nie. Maar ek gaan vir jou die pil voorskryf om jou te help teen die simptoom. Maar dis net Jesus wat jou kan gesond maak. Kan ons saam met jou bid? Die ou sê, Kobus, ek kan nie wag vir maandag nie. Ek bedoel nie. Reg is reg, verkeerd is verkeerd. Wat ek vanaand sê, is nie 'n lisensie om te gaan verkeerd begin doen nie. Hardloop weg van die goed af so ver as jy kan. As jy die pil kan los, los hom. As jy die medisyne kan kat, kat hom. As jy kan wegkom van nonsens af, kom weg van dit af. But don't make that the price tag. For the power in your life.
Dit kan werk nou, maar oor 'n paar jaar gaan jy opvou. Don't make your works the price tag for the glory and the power of God. Maak dit sin uit? Ja. Wat is dit dingetjie daar? Three translations, Openbaring 22, vers 17. En die gees en die bruid sê kom. En laat hom wat hoor sê kom. En laat hom wat dors het kom. En laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Kom ons sit nou die volgende vers by. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van die boek hoor, as iemand by hierdie dinge byvoeg, sal God oor hom die pala byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad. What is God saying? Excuse Alfred. God saying, my things are free. As iemand dors het, kom drink verniet. As jy genesing wil hê, ek het die prys betaal. As jy oorwinning wil hê, ek het die prys betaal. Maar as jy my wil sien, maar as jy my wil sien, los hy ander goed. Leef 'n lewe, jaag heiligmaking na, kom uit die wêreld uit, want sonder heiligmaking sal niemand die Here sien nie. Sê iets. Die ander goed is vir jou lewe en vir jou kontak. Nou kan ek dit bysê. As jy die ander goed los, is dit baie makliker om te hoor. Is dit baie makliker om vrymoedig te wees. Dit is baie makliker om nie skuldig te voel nie. Maar as jy gefaal het, en jy het staat gemaak op dit wat jy gedoen en nie gedoen het nie, kry jy dit nie reg om te vra nie. Maar as die genade die ding was, en jy doen die ander omdat jy God wil behaag, is dit makkelijk om te sê, ach Heere, ek het die gefaal, maar ek weet is genade. Help het iemand? Ok, Carlos Ortiz, gaan die story vertel. Het jy al Romeine gelees? Het jy al een sitting deurgelees? En weer gaan sit en nog weer deurgelees, dan vat jy dadelijk Kolossense en lees hom deur. Hoor jy? Weet jy hoeveel keer sê Paulus, beteken dit ek moet nou in die sonde bly? Sal ek dan nou aan nou sondig doen? Met ander woorde, dit lyk so alof dit wat Paulus spreek sê, leef soos jy wil. Mense, dit lyk so. As jy Romeine lees, dan lyk het, Paulus sê, jy kan maar sonde doen, jy kan maar die mekaar wees, jy kan maar alles doen. As jy Romeine gaan in een sitting deurlees, gaan het lyk of Paulus vir jou lisensie gee vir sonde. Dis ook my vraag, sal ek dan nou aanhou sondig doen, laat die genade meer kon? Hy sê, nee, wow, jy verstaan verkeerd. Jy verstaan verkeerd. Hy sê in Kolossense 2, die mense kom, en hulle wil vir jou sê, man, jy moet engele dit doen, ons het laatst week daar oor gepraat, en jy weet, en jy moet nie dit eet nie, en jy moet nie aan dit vat nie, en los rooi vleis uit, en eet meer slaaiblare, en jy weet, is Kolossense 2, raak nie aan nie, roer nie, smaak nie, los die goed uit, dan gaan jy God baag. Hy sê, hoor die, die goed is, het net te doen met jou vlees. Kos maak jou nie heilig nie, en kos maak jou nie onheilig nie. Dit takel net jou lichaam af, of het bou jou lichaam op. En Paulus stel het in dieselfde vlak, as enige ander vleeslike sonde. Oh broer, ons is vegetariërs, want God het, niemand, God te bok gemaakt, skiet die ding eet om. Maak bult om. Die ou mense het rooi vleis en bult om geëet en stok uit geword. En nog gerook op dat. En koffie gedrink, 3 lepels. Moerkoffie. En hy sakkie getrek, die lepel staan so reg op in die goed. Vandag as jy koffie ruik, het jy probleme. Verstaan jy?
Ja. Julle onthou die story? Die wat hom nie onthou nie. Dis 'n circus tent, die seil is net af. Maar daar's 'n high trapeze daarbo. OK. Hy loop oor daai tou. En Carlos Ortiz vertel die story toe hulle die tent oor sy kerk opslaan. En hy stap na die auto terwyl hulle oefen. Hy sê, is makkelijk vir jou om daar te loop, want jy het een net daaronder. Wat jy vang as jy val. Hy sê, nee, die net is nie daar, my, die net is nie daar my te vang as ek val. Die net is daar my boot te hou. Dit klink soos Romeine 6. Die net is daar om my boot te hou. Hy sê, nee man, die net is daar om jou te vang. Hy sê, die net hou my boot. Hy sê, omdat ek weet van die wet, is ek gemakkelijk en rustig. En ek loop makkelijk. As die net nie daar is nie, is ek gespanne, sê nou ek val. Hy sê, maar as ek val, dan maak ek asof die val deel is van die program. Nou val ek en ek maak een somersault en ek land weer daarboor, dan dink die mense dis deel van die show. Hy sê en die Heere sê vir hom, daai net is my bloed en my genade. As jy weet, dis genade, gaan jy makkeliker reg leef. As jy weet is my bloed, gaan jy makkelijk reg leef. Maar as jy staat maak op wat jy doen, hoe jou werke, gaan jy een of ander tyd gaan jy val. En ons het dit nou dag praat, as jy dan val, staan jy nie weer makkelijk op nie. Dis ek om predikers wat regtig miracle-werkers was in ons land, nie weer opgestaan het na val nie. Want hulle te veel stappen gehad. Want 1, 2, 3, 4, 5. As jy dit nie doen nie, gaan God nie dit doen nie. As jy dit nie doen nie, gaan God dit doen nie. As jy dit nie doen nie, gaan God nie dit doen nie. As jy nie 4 ure bid in die ochtend voor jy opgestaan het, jy gaan God nie saamwerk nie. As jy nie net groente eet nie, gaan God nie dit doen nie. Kom kerk, ek hoop iemand luister, dis so. Maar as ek niks punte daar het nie, en alles wat ek doen, is dit, ek wil nie daai goed doen nie. Ek wil Jesus dien. Ek stel nie belang in daai goed nie. Ek wil Jesus dien. En as het by miracles kom, is dit, hy het aan die kruis gesterf. Hy het sy bloed gestort. Hy het die prijs betaal. By enige, ek het gekom, dat hulle lewe en lewe in oorvloed kan kry. Broer, ons gevier bid, maar jy moet nou eerst hierdie week huis toe gaan, dan gaan belei al jou sonde. Dan kry jy die reg en kry jy daai reg. Belei 38 keer elke ochend, deur sy wonde sy genees. En die laaste week moet jy die hele Jesaja 53 belei. Dan kom jy terug en, nee. Jesus het vir jou prijs betaal. En al wat ons gaan doen, ons gaan net hande op die mense lê. Laaste versie, Handelinge hoofstuk 3. Vat het in die lig waarin het uitkom en moet nie goed tussenin lees wat ek nie sê nie. Jy moet heilig leef. Jy moet reg praat. Daar is kassette en kassette oor jou tong. Daar is kassette en kassette oor jou gedagtes. Jy moet reg dink, jy moet reg praat, jy moet reg leef. But don't put that in the price tag for miracles and power. Broer, die Hindoes vas meer as enige Christen. Die boeddhiste leef as koner lewe as meeste Christene wat ek ken. Rarig. Waar is die power? You shall receive power after that the Holy Spirit has come upon you. Not after you have done this, done that, and done that. Maar ons wil die dinge doen vir die power. En steed om die geest te kry vir die power, dan recht te lewe to maintain the power. Sadhu Sundar Singh het iets mooi gesê. Hy sê, the fire and the power of the Holy Ghost cannot be earned by fasting and prayer,
But it will only be maintained by fasting and prayer. Help dit iemand anders dan. Je kan niet werken om het te krijgen, nie, maar je zal moet rachtig iets doen om het te houden. Ja, it's not enough to have the fire. It must be constantly rekindled by prayer and fasting. It's not enough to have the power. It must be constantly rekindled by prayer and fasting. Oké? Okay. Kom, ek je vertel. Ek ken mense wat so heilig leef. Hulle sal nie eens 'n vlieg op die tafel doodslaan. Hulle beteken sweet blou niks vir God se koninkryk nie. As ek kies. Ons is in bondage gesit, die is sulke goed. Hulle het ouens by ons in die klas laat kom praat. Hierdie is pastoor so en so, dan kom daai ou. Ek meen, hy het meer plooie as 'n olifant op sy oor. Regtig, ek is nie snaaks nie. Dan kom hy ou. Dis nou pastoor so en so. Hy vas elke jaar 2 keer in 'n jaar 40 dae. Nou sit ja, nou sit ons daar studie. Ons is honger. Sê dan, "Wow, wow, wow." Dit sê ja, die studente trek allemaal weg en allemaal begin vast, 40 dae. Ons gaan nou allemaal 40 dae vast. Dit is rechtig so. Nou praat die pastoor, nou sê vir ons, Boeties, julle moet weet, elke jaar vast ek die begin van die jaar 40 dae, en dan hier so by die middel van die jaar vast ek my tweede 40 dae. En een ou het genoeg, ja, een ou het genoeg sens om hom 'n vraag te vra. Sê pastoor, wat ervaar jy as jy so vast? Hy sê, ek sien duivels, ek is in oorlog met demone, ek is, en een ander ou staan op, hy sê, maar as ek so lang vast wil, ek aan Jesus gesien het. Daai ou het nie power nie, hy het nie miracles nie, jy verstaan, maar nou moet ons in bondage gesit word, jy moet 40 dae vast. Ek het nog nooit 40 dae gevast nie. Ek kon 18 dae maak, dit was moeilik. Ou broer, toe het ons kelm sappies gedrink, wanneer niemand kyk nie, dan meng ek met water. Ek bedoel nie, ek het sleg gevoel. Vat ek so'n bietjie appelsap, gooi ek so'n half glas appelsap verder water, want ek dan nie heel appelsap nie, weet ek wil hom nou nie die Here heeltemal drop nie. Huh? Mensen die met die video sien, Jane het ek gelijk na 18 dae, die oe is daar diep, soek een swart kring in my wang. Ek my valstande moet bubblegum vastplak. Dit klink of hulle handen klap terwijl ek praat. Ja. Ou Chris, die 18e dag, sê, Heere, dis my 18e dag. Hy sê, jy kan nog 18 dae aangaan, en vir jou niks sê of doen nie. Regtig. Ek stap na Annelies, ek sê, die Heere sê, ek mors my tyd, en ek maak myself net honger. Ek sê, Heere, maak vas vir 'n spesifieke doel. Hy sê, nee. Dit wat jy voor vas, het ek 3 jaar terug klaar met jou oor gepraat. Heere, moet ek 'n tent opslaan langs die hoofpad, by Stilfontein? Of moet ek pastoor hier bly waar ek is? Maar 3 jaar terug. Nee, jy het saamgevas, my vrou. Jy moet nie nou so groot mond wees nie. 3 jaar voor dit, het ek sulke rye skrifte. Jy sal in tente woon. Jy sal daar in 'n tent stap. Jy sal jou tent opslaan. Jy, ek het al die skrifte. Ek weet wat moet ek doen. Maar nou is dit, ag, wat van hierdie mense wat ek voor preek elke week? Daai 36 getrou is. Jy verstaan, wat van hulle, gaan ek hulle nie drop nie, en die Here sê, maar jy vas vir niet, en daarna, het ek nooit weer gevas vir iets nie, behalwe om God te baag. Handelinge 13, hulle het God gedien met vastings en gebede. Handelinge 3, magtige Bybel, luister hier. Petrus sê vir die lamme in vers 6, silver en goud het ek nie, maar wat ek het, het gee ek vir jou in die naam van Jesus Christus, die Nazarener staan op en loop. Toe gryp hy om sy rechterhand, rug hom op, en onmiddellik het sy voete en enkel sterk geword. Hoe sê jy dit lyk? Onmiddellik. Vers 10 sê, en die mens is vervul met verwondering en verbasing. En die krepelman het aan Petrus vasgehou. Vers 12,
En toe Petrus dit sien, is julle reg? Toe Petrus dit sien, sê hy vir die volk, Israëliete, waarom is julle hier oor verwonderd? Of waarom kyk julle ons so aan, asof ons, deur ons eie krag, of Gods vrug, bewerke dat hy loop? Gods vrug is heiligmaking. Hoekom denk julle, dis ons heiligmaking, wat hierdie ou gezond gemaakt het? Hoekom denk julle is ons krag? Hy sê, weet julle wat het hom gezond gemaakt? Geloof in sy naam. So tonight, we've got the blood, we've got the grace, and we've got the name. If you want a miracle, there's the key. Hou kom, ek het hierdie maand nou al dit gedoen, en ek het al dit gedoen, hou op. Ek dink is miskien een aanloop van mense wat my bly bel hierdie laaste weke. Kom eens, wat moet ek nog doen? Ek sê niks. Mense bel ons gister op pad Johannesburg, 3 oproep en al 3 vraag my dieselfde vraag, en nie een weet van die ander nie. Kom eens, ek sit met hierdie probleme, ek het nou al dit gedoen, ek het dit gedoen, ek het dit gedoen, ek sê jy het nou 3 dinge te veel gedoen. Wat moet ek nog doen, Kobus? Is, doen ek iets verkeerd? Ek sê, that's it. Dis die kerk. Wat kan ek nog doen? Kan ek iets bijvoeg? Ek meen, ons het nou die kruis, ons het die bloed, ons het die genade en ons het die naam. Maar kan ek nie net ietsie bijzit om net, asjeblief. Ek wil so graag ook kry, wat kan ek by, jy weet, kom, ek het nou al die week dit by gesit, en ek het dit gedoen, wat kan ek nog doen? Vooral by finansies. Kom, ek gee my tiende, in fact, ek gee 2 tiendes. Ek gee offergawe in elke diens. Ek doen alles wat jy sê ek moet doen, en alles wat die by, wat kan ek nog doen? Ek sê, gaan terug na die Here toe, sê Here, ek kan niks doen nie. Dit wat ek doen, doen ek om U te behaag. Maar ek vat die beloftes van God vir dit wat ek wil hê. So ek het vanaand vir jou sê, Here, as U my gezond maak, sal ek nooit weer nie. Here, as U dit vir my doen, gaan ek nie weer nie. Kom ons haal vanavond al die voorwaardes uit. Let's take all the conditions out tonight and say, Lord, your word says, with your stripes, I am healed. Your word says, you're going to prosper me. Your word says, I'm going to be the head and not the tail. Your word says, you shall satisfy me with length of days. Your word says, no evil shall befall me. Your word says, the angels of the Lord encamp around and about me. Your word says, en aan hier onderlangs, gaan leef ek heilig, omdat ek wil heilig wees. Leef ek heilig. Iemand sê een dag, sê nou maar ek het alles gedoen, en daar is nie ewige lewe nie, en sê dat ek nog een beter lewe gehad. Jy het nie kopseer opgestaan met babbelas nie, jy het nie fights gehad om jylig uit te soort nie, jy het nie die skuldeisers op jou nek gehad nie, so al is daar nie ewige lewe nie, nog altijd een beter lewe gehad. Maar daar is een ewige lewe. So kom ons staan. As het in jou mag was, om die kindjie wat by jou huis langskom, wat blind is, gezond te maak, sy hom nie gezond gemaakt het nie. Jy sou. Nou kon gaan probeer die dan werk om hom gezond te maak. Ek weet nie of jy verstaan nie. As dit in jou mag was, sou jy. Hoe kon gaan probeer die dan werk om het te doen? So paar goed wat ek wil hê moet ons harte val. Ek het laas week gesê, moet nie een ou boe aan een ou stel nie. Hy kanker, hy kopseer. Moet nie siektes in kategorieë sit nie, jy missal hom. Regtig kerk, regtig. Siekte is siekte. Mense is mense. God het nie vir my een groter prijs as vir jou betaal nie. God het nie vir my een groter prijs as vir jou betaal nie. God het ook nie vir jou een groter prijs as vir my betaal nie. Ek wil nie sonde doen nie.
ek wil nie gaan rondjol in die wereld nie, ek wil nie klomp twak op televisie kyk nie, ek wil nie klomp gemors tydskrif, ek wil nie, ek sta nie daar belang nie. Dit vervies my, dit vervuil my, dit voel, ek kan nie bid as ek klaas met dit nie. Maar omdat ek dit nie doe nie, is dit nie hoekom God siek is gezond maak. En daar was die tyd wat ek dit gedoen het. Mense, ek lees soveel uur Bybel op een dag. Ek bid elke nacht. Hier is van julle wat gehoor het. Ek het gepreek nog een paar jaar terug, het ek seker goed gesê. Mense, ek staan elke ochtend 3 uur op, en dan bid ek 2 ure. Nou is die ander, as ek moet 3 uur opstaan, gaan ek die volgende dag nooit maak nie. Het is reg, God het jou so gemaakt. Slaap rustig voort. Ek is ernstig. Ek is ernstig. Mense, kom ek help jou. Smith Wigglesworth het nie dooies opgewek oor hy heel dag Bybel gelees het nie. Hy heel dag begin Bybel lees nadat hy dooies opgewek het. So as jy sy boek lees, moet nie dink ek moet nou soveel uur Bybel lees en bid, dan gaan ek ook dooies opwek nie. Maar dat skemer deur in die boeke wat geskryf word, pas op. Dis al wat ek vanavond probeer sê. Wow. Dis een hartsaak. Ek voel nie in die disco en stap nie, wat ek daar maak. Het stink is, vuil is, vieslik is, grillerig. Geen jong mens kom by die huis en voel lekker oor die daar was nie. Forget it, jy voel nie lekker nie. Jy voel skrep, maar al is jy hoe groot sondaar, jy voel nie lekker nie. Ek is jammer. You don't feel great after a night out in the world. You don't, because in your inside there is a place for God. And if that is not filled, you'll never be happy. Okay. So kom ons dien om en heilig maak omdat ons so wil leef. Maar wanneer het kom by krag en tekens en wonders, kom ons gryp sy beloftes. Ek kan aangaan, ek kan vir jou bewys. Jong christene kryp partykeer meer by die Here as ou christene. Weet jy kom, hulle het nog nie al die tags nie. Hulle weet nog nie, hulle moet nie dit nie, hulle mag nie dit nie, hulle kan nie dit nie. Lieve Vader, vanaand in die plek. Wil ons dankie sê vir die kruis. Dankie vir die bloed. Dankie vir die genade van God. Ons wil vaststaan in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het. In Jesus naam. Ek wil jy moet vanaand sê, dis genade en genade alleen. Ek kan jou dalk vanaand help om hierdie week antwoorde te kry op goed wat jy lang al sukkel om antwoorde te kry. Net dalk kan ek jou vanavond help. Kom, wie kom langer as 1 jaar saam met Lofdal? Meeste. Wie weet die laaste jaar sy wonderwerke? Laat die skaal so val teen die vorige 20 jaar sinne. Ek is ernstig. Wat het die verskil gebring? Genade. En my oor het oopgegaan by mense wat eintlik baie wetties is. Hoe verstaan jy dit? God se genade. Ek het net begin goed raak sien. Ek sê maar, daar's 'n vrede, daar's 'n wel, en almal word net gesond. Maar as ek, liewe Vader, vanaand die Here sien, die dienskneg raak, Here. Here, hierdie man gee 200.000 'n maand vir die kerk, Here. Ja, ons het by so ding gesit. Broer, hierdie ou, die Heer moet toch gezond maak, hy is een groot vis, hy kan nie nou doodgaan nie. Ja. Dit stink. Dit stink. Broer, God wil allemaal gezond hee. God wil allemaal gelukkig hee. Ok, sê Heer, dit is genade en genade alleen. En ek kom maak vanavond een beroep op Godse genade. Waar ek jy gefaal het, teleergestel het, seer gemaak het, en bedroef het,
vergewe my. Ek wil heilig leef. Ek wil reg leef. Ek wil my nie met sonde besig hou nie. Ek wil nie my met ongeregtigheid besig hou nie. Ek wil nie verkeerd praat nie. Ek wil nie verkeerd optree nie. Maar ek gaan nie dit die prys maak nie. Ek maak die kruis die prys. Dankie Jesus. U het vir my gesterf. U het vir my opgestaan. En iets vir my beloftes gegee. Dat ter wille van my ongeregtighede is u deurboor. Ter wille van my sondes is u verbrysel. Die straf wat vir my vrede aanbring was klaar op u. Deur u wonde het daar klaar vir my genesing gekom. So alles wat ek moet kry is die prys klaar betaal. Die res is net om u te behaag. Die res is net om hom te behaag. En hoe lekker is het nie om hom te behaag nie? Hoe lekker is het as jou ma uit die huis uit is en jy die skorrel goed gewas sonder dat jy gevra is? Ek bedoel het, ek kan enige ander voorbeeld gebruik, maar as jy daar kom en sê, wow, dankie, julle alles gedoen, niemand julle gevra nie, wow, weet jy hoe voel jy? Oh. Ma voel goed, jy voel goed, die huis voel goed, alles voel goed. Maar as jy dit nie gedoen het nie, wow, as jy het nie gedoen het nie, jy gaan slaap op die selle bed, jy kry saam kos, jy kry weer kleren, jy kry weer saak geld, jy gaan weer skool toe. Kom, kom. Maar die ander kant van, wow, is nie daar nie. So, die kant is daar vir jou. And that you got to work for. That you got to work for. En dis waar die een lyk of hy meer kry as die ander. Want hy werk. Maar kom Paulus, hy sê, as ek nou die werke gebruik en ek sê dis hoekom ek het kry, hy sê, dan is dit nie meer genade nie. Hy sê, maar as ek werk oor ek genade gekry het, dan is dit genade. Lees Romeine 6:7, 8, 9, Romeine 5 man, wow, hy sê die oomblik as ek begin werk en sê dis dit, hy sê, dan is die genade uitgesluit. Maar as ek die genade vat en ek werk, dan hy sê, dan is het genade. Dan kom het by genade, op genade. Dus ek merk nie bang is om te sê as ek het geblaas het, om jou te help. Ek hoop hierdie geselsdienste die laaste paar saterdae help so 'n bietjie. Ons gee God alle eer. Dankie Jesus. Onthou nou, dis nie 'n lisensie vir verkeerd nie. Dit moet jou eintlik inspireer om nog meer reg te leef. Daai net, daai net. Okay. Sê Here, wanneer dit kom by finansies, het U beloof, U gee vir my die krag om rykdom te verwerf. Dis nie my goeie werke nie. Dis die beloftes. En nou roep ek hierdie beloftes. Die goeie skatkamer. Die hemel. Om vir my oop te gaan. Ek is nou maar eenmaal die geseende van die Here. Dankie Here. Ek gaan nie daarvoor werk nie. U het besluit om my te seën. As die ding jou kan gryp, as die ding jou net kan gryp, sê dankie Here Jesus, U het besluit om aan 'n kruis te sterf, sodat my sondes weggewas word en my siektes kan verdwyn. Nou dank ek U. Deur U wonde is ek genees. Ek kan nie daarvoor werk nie. Ek kan nie daarvoor vas nie.
enig iets wat jy voor werk, as jy dit nou gekry het, dis nog al die tyd genade, maar as jy dink dis oor die gewerk het, dan wil die volgende keer weer werk, dan kry jy dit nie, dan dink jy het God gedrop. Dan begin jy soek, wat ek gemis, wat het ek verkeerd gedoen? Kom eens, wat kan ek nog doen? Wat moet ek nog doen? Verstaan jy, hoe gevaarlik het is om werk, om een werke leven te leven? Wie sê Kobus, ek moet die deurbraak kry? Baie groote, ek kan nie gewaar nie of jy 6 maanden terug een gehad het nie, ek het nou een nodig. Steek op my handen. Kom, dit is allemaal. Jy sien, ons allemaal, soek meer. Ons meer, kan ons meer doen. Oké, okay, kom ons vat handen. Ek bid nou vir hierdie groep mense. In die naam van die Here Jesus, maak ek oor jou los. Rijkdom, voorsiening, oorvloed. God se hemel skeer bokant jou. Jy is nou eenmaal die geseënde van die Here. En ek bid vanaand dat God se seëninge jou gaan begin inhaal en verbygaan in die naam van die Here. Ok, wie het een siekte of een pijn? Wie het pijn en siektes? Kom gauw gooi julle voor en toe, want daarvoor moet ons handen oplee. En wanneer ek moet my handen oplee en ek weet, hy leef nie die lewe nie. So ek wil graag die lewe lewe, want ek wil vir jou blessing wees. Maar dis nie hoekom God werk nie. God werk omdat ek om absoluut vertrou op sy genade. Absoluut glo dat sy genade oorvloedig oor ons is. Elke wonderwerkdienst hierso sê ek, Here, ek kom maak net weer een beroep op die genade. Niks wat ek gedoen het nie, niks wat ek gebid het nie. Maar ek bid, maar ek soek, maar ek lees Bybel. Maar as dit hierby kom, it's God's grace. Verstaan? Halleluja. Bless you, Jesus. Ons dankie dat geen pijn hier gaan bly staan nie. Geen siekte hier gaan staan toe nie. Here, as ons kon gewerk het vir hierdie wonder, dan het ons allemaal om nou al gehad. Eerlik, kyk vir my, as dit wat ons gewerk het, was ons nou allemaal gesond. My toewijding, my Bybel lees, my afsondering, my vasting, as dit die antwoord was, waarborg ek jou 90% was ons, van ons was genaamd gesond. Ek en Kluis. Verstaan jy wat ek sê? So dit wys vir ons, God wil vir ons iets help, om net iewers aan ander lig te sien, sê Here, alles wat ek doen is om vir u te lewe, maar wanneer ek kom by die miracle, is genade. Die prijs wat u betaal het, Here Jesus. Prijs wat u betaal het. Halleluja. Wie het pijn, nou pijn, jy het pijn nou, waar is jy pijn? In jou bene, jy het pijn, jy is kouwis, jy het pijn, jy het nie nou pijn nie. Halleluja. Ons dankie Vader, elke pijn sal vanavond hier uitgaan, elke siekte sal verdwijn. Mense word gesond, ons weier siektes, ons weier kwale, ons weier krankhede. Heren, ons het vanavond, kom ons nie omdat ons gevas het nie, ons kom nie omdat ons gebid het nie. Ons kom omdat 2000 jaar terug daar een kruishout op Golgotha gestaan het. Die lam van God daar gehang het, sy bloed gestort het, sy lewe afgeleid. En ons hoor hoe Jesaja uitroep, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En vanavond vat ons hierdie genesing in die kostbare naam van Jesus van Nazareth. Dankie Vader, al hierdie spierspasmas en al hierdie seer verdwijn nou. Pff, daar gaat hulle. Ah, rustigheid in hierdie hele wese, gesond in Jesus naam, om nooit weer te sukkel nie. Ons eer die Heilige Vader, dat al hierdie seer gaan nou uit hierdie lichaam uit. In die soet naam van Jesus van Nazareth, sê ek vir hom, want dat word gesond, om nooit weer te sukkel nie. No more sickness, no more pain. In Jesus naam, gesond. Geen meer siekte, geen meer kwale, geen meer krankhede nie. In die naam van die Heer Jesus. Dankie Vader, geen meer pijn, hierdie hoofpijn trek. Goodbye hoofpijn. Gesond,
In die naam van die Heere Jesus. Touch, gezondmakings touch. In die naam van Jesus. Als wat krank is, als wat ziekte is, als wat pijn is. In Jesus naam. Ja, het helpt betekent om dronk te worden. Niet van die spirits, niet van die andere spirit. Holy Spirit. Bless het Holy Spirit. Ons dankie Vader, ons weier hierdie keel aandoenings. Ons soek het nie. Ons dankie wat ook al hier gebeur wou gaan, dit verdwijn nou. Ons maak al gezond in die naam van die Jesus. Hierdie pijn gaan uit hierdie oor uit, ons maak al gezond. In die naam van die Jesus. Gezond, gezond. Ja, heeltemal gezond. Totale wonderwerk van gezond maken. In die naam van Jesus van Nazareth, dankie Vader, dankie Vader. I thank you Father that miracles is our portion. And we will not suffer. We will not sit with sicknesses, diseases and pains and ailments. We say to this woman, be made whole. In the name of the Lord Jesus Christ, be set free and be totally delivered. Father, dit is ons tijd vir wonders. Die prijs is betaal. Die opstandingskracht het aangebreek. Ek sê vir die vrou, word gezond. In die naam van die Heere Jesus Christus. Kom ons gee God lekker lof en eer. Mag Godse vrede jou oorweldig. Die Heere is jou herder, hy wil jou help, hy wil jou lei, hy wil jou leer, hy wil jou beskerm. Kom ons gryp het vanaand soos nog nooit tevore nie. You are my shepherd, have no need, lead me by peaceful streets. Refresh my soul. You hold my hand and you guide my steps. I could walk through the valley of death and I won't be afraid. 'Cause you, 'cause you are in control. Are in control. 'Cause you are in control, my Lord. 'Cause you are in control. You are my shepherd, I have no need. You lead me by the peaceful streets. Refresh my soul. You hold my hand and you guide my steps. I could walk through the valley of death and I won't be afraid. 'Cause you are in control. Yes, Lord. 'Cause you are in control, my Lord. 'Cause you are in control, Jesus. 'Cause you are in control. You are my shepherd, I have no need. You lead me by the peaceful streets. Refresh my soul. You hold my hand and you guide my steps. I could walk through the valley of death and I won't be afraid. 'Cause you are in control. 'Cause you are in control, Jesus. 'Cause you are in control, my Lord. 'Cause you are in control. You cause everything to work together, truly have a sovereign plan. And I know who I am.
and you love who I am, and you know, and you know, and you know who I am, and you made who I am, and you love who. Cause you are in control, my Lord. Because you are in control, Jesus. Because you are in control, my Lord. Because you. Daar sê, ek wil Jesus Christus al die lof en die eer gee van nog een wonderlijke dienst wat voorbij is. Ek hoop dat jy het geniet het soos wat ek het geniet het en laat het jou leven ook verryk het. Ek wil graag vir jou al ons contactnommers gee, maar voordat ek dit doen, wil ek eers een skrif met jou deel. En dit is Handelinge 19 vers 11 en 12, waar saktoeke en voorskote wat op Paulus se lichaam was terwyl hy gepreek het, is dan op die sieke se lichaam gelê en hulle is genees. Dieselfde salving rus op profeet Kobus van Rensburg. En ons kry dageliks getuienisse van genesings, finansiële deurbrake en bonatuurlike wonders. Ons sal graag terugvoer wil hê van jou af. So kontak ons by die volgende nommers. Ons telefoonnommer is 018-484-2156. Ons faksnommer 018-484-3482. Ons e-posnommer is lofdal@intercom.co.za en ons website is lofdal.biznet.co.za. Ons gee Jesus Christus al die lof en die eer. Tot de volgende keer. You hold my hand and you got my steps. I could walk through the valley of death and I won't be afraid. Cause you are in control. Yes. Cause you are in control. Cause you are in control. My Lord. Cause you are in control. You are my shepherd, I have no need. You lead me by the peaceful streets. Refresh my soul. You hold my hand and you guide my steps. I could walk through the valley of death and I won't be afraid. Cause you are in control. Yes, Lord. Cause you are in control. My Lord. Cause you are in control. Jesus. Cause you are in control. You are my shepherd, I have no